Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenking. Volgend lees ons weer 'n gedeelte uit Jesaja 11 en dan lees ons Psalm 16. Jesaja 11 vanaf vers 1. Maar 'n takkie sal spruit uit die stomp van Isaï en 'n loot uit sy wortel sal vrugte dra. Die gees van die Here sal op hom rus. Die gees van wysheid en insig. Die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en ontzag vir die Here. Hy sal groot genot put uit ontzag vir die Here. Hy sal nie 'n beslissing vel volgens wat sy oë sien nie, en nie teregwys volgens wat sy ore hoor nie. Hy sal regverdig beslis oor die armes en die magteloses van die land billik teregwys. Hy sal die land slaan met die stok van sy mond, en met die asem van sy lippe die goddelose doodmaak. Geregtigheid sal 'n gordel om sy middel wees, en betroubaarheid 'n gordel om sy heupe. Aan Psalm 16, 'n miktaam van Dawid. Beskerm my, o God, want by u skuil het ek. Ek het vir die Here gesê, u is my Heer. Buiten u is daar niks goeds nie. Wat die heiliges in die land betref, ja, die magtiges, by wie ek al my vreugde gevind het. Wie hulle na ander gode haas, vererger hulle smart. Ek sal nie vir hulle drankoffers van bloed uitgiet nie. Ek sal nie hulle name op my lippe neem nie. Here, my erfdeel, my beker, u bepaal my lot. Die meetsnoere het vir my in lieflike plekke geval. Ja, my erfenis is vir my mooi. Ek sal die Here prys wat my raad gegee het. Selfs in die nag wys hy my hart tereg. Ek hou die Here altyd voor oë. Omdat hy aan my regterkant is, sal ek nie struikel nie. Daarom is my hart bly en juig my binneste. Ja, my liggaam bly veilig. Want u sal my lewe nie aan die doderyk oorlewer nie. U sal nie toelaat dat die getroue volgelinge die graf sien nie. U wys my die pad van die lewe, oorvloedige vreugde in u teenwoordigheid, lieflikhede in u regterhand vir altyd. Geliefdes, raad is 'n woord wat wys dat iemand wat dit ontvang nuttige raad kry wat baie keer krities is vir 'n sekere situasie. Wanneer Jesaja hier profeteer, dan profeteer hy oor die gees van raad. En weet jy, wanneer jy en ek die raad nodig het, is dit nie altyd iets wat ons self kan kry nie. En die Bybel is duidelik dat ware raad slegs uit die bron van alle wysheid en kennis kan kom. Dit wil sê, ware raad kan slegs van God self kom. Jesaja kom en hy profeteer hier dat die gees van raad deur God aan gelowiges gegee is. Wanneer ons Psalm vanmôre lees, dan wys Dawid vir ons wat die resultaat daarvan is om raad te ontvang. Die resultaat is om die Here te prys. Die resultaat is dat 'n mens groei en 'n mens se beha na die Here. Psalm 16 kan ons amper sê bou voort op Psalm 1 waar daar staan dit is nie goed om die raad van die goddelose te wandel nie. Maar die Here gee vir ons raad. As ons om ons kyk vandag, dan is daar so baie mense wat bereid is om allerhande raad te gee. En vir jou is dit heel dikwels, en vir my is dit heel dikwels, baie maklik om deur mekaar te raak wanneer daar teenstrydige menings is. Ag, dink maar aan omstandighede vandag om ons.
Die een sê sis en die ander een sê so. En hoe kan ons uitsorteer? Hoe kan ons sif wat belangrijk is en wat dalk regte of verkeerde besluit is? Daar die raad is te vind in die woord van God. Die skat wat aan gelowiges gegee is, ja, wat dier mense geskryf is, soos hulle dier die Heilige Gees, die Gees van raad, geïnspireer is. Ja, daar in die woord, vind ons die Gees se duidelikste raad in ons. 1 Korintiërs 12 vers 8, skryf Paulus, wanneer daar gepraat word, wanneer hy praat oor die gawes, dat die Gees van God skenk ook, aan sommiges die gawe van wysheid. Dit is die vermoë om goeie en duidelike aanduidings of instructies te gee aan iemand wat sukkel en rigting nodig het. Die Gees van raad word al hoe meer bekend en teenwoordig vir die gelowige wat tyd in gebed deurbring. Die Heilige Gees, wat raad gee, sal die gewete van een gelowige rig, terwyl hy aanhoudend in gebed worstel. Op soek na God en op soek na die dieper waarheid en raad van die Here. Wanneer ons vandag bid, kom ons dank God die Vader vir die wonderlike gawe van die Heilige Gees. Kom ons vra die Gees om ons te leer en ons raad te gee deur sy woord. Kom ons sluit ons oë. Onse liefdevolle God, ons Hemelvader, Here, ons dank U vanmôre vir 'n nuwe dag waarin ons kan stil word en U woord kan hoor. Ons dank U dat U woord, o Here, nie stil word nie, omdat die Heilige Gees daardeur leer. Ons dankie, Here, vanmôre vir die gawe van die Gees. Ja, die Gees wat in ons teenwoordig is, die Gees wat U uitgestort het om in ons te kom woon. O Heilige Gees, dankie dat ons in die verlossing van Christus kan leef. Dankie dat ons vandag vir U as Gees kan vra om ons te leer. Kom gee ons raad deur die woord van God. Gee Here dat ons daardie raad nie ons eie sal maak nie, maar sal leef vir ander om dit ook te sien. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons sing vanmôre saam Psalm 33 vers 1 vers 6. In vers 11.
geseënde dag vir elkeen. Tot ons mekaar 6:00 môreoggend weer sien. Totsiens.